Broeders en sisters, baie welkom bij ons eredienst vanochtend. Iemand het vir my gesê, baie keer sukkel hulle om te hoor as ek rondkyk. Iemand maar net vir my sê of die klank reg is. Lyk my hierdie dingetjie vang, nie so wyd op nie. Kan jy my mooi hoor nou? Jy het die afkondigings daar, broeders, sisters, rondom meeleving. Het gaan baie beter met broeder Johan Roos, en na die beroerte, hy begin nou al praat, en dan raak het op, maar het krijg therapie en het gaan beter. Sister Hanniekie van Wyk is nou weer terugslag gekry, is weer in een geïndiceerde coma, hier in Montana Hospitaal, dat is nou al lang wat sy, en as net oomlik as haar wakker maak, dan krijg sy epileptische aanvallen, is een crisis daar, ons dink aan broeder Andrei en haar. Dan het sister Kobie Marais geval, haar hand en been en heup gebreek, sy is in intensieve sorg by Eugene Marais, ons denk ook aan haar en om Jan in ons gebede. En dan denk ons ook aan sister Corina van Vieren, Solly van Vieren sy vrou, sy is gediagnoseer met leverkanker in een gevorderde stadium, en sy gaan nie behandeling kry nie, maar sy moeder Solly is rustig en die omstandighede en ons draale op aan die sorg van ons Here. Baie geluk, ons verjaarsdag, sister Hena Nel, wat 88 word dinsdag, en Charmaine de Kok, wat 47 word donderdag. Ons wacht angstig, broeders en sisters, dominee Thuis Erasmus het laat weet, dat hy vandag 12 uur sal het weet, of hy die beroep aanvaar of nie. Ons vermoed dat hy dalk met sy kerk daar oor moet praat, kom ons glo dat dit positief sal wees, en die Here se wil ook so sal geskied. Bybelstudie weer hierdie week, by Henry het skitte. Oor die beerdkracht gaan dan nie vir oggend tee wees nie, ons maak op vanaand daarmee met plaatkoekies, tee, koffie en plaatkoekies. Miskien vier ons hiermee die dominische antwoord. Ons het voorberei vir so 100 mense, so jy moet nou sorg dat ons nou nie te min is vanavond nie. Die sisters nooi hartelijk uit saam te kuier en dan dit te geniet. Is hier iets wat ek nou nie goed ken nie, maar Magalie Skakelbord. Ek lees die afkondiging, ons wil lidmate op nie daarin herinner dat broeder Hannes Spies in samenwerking met die diakonie steeds hierdie liefdesdienst lever. Dit is in doel om enige van ons lidmate wat in een krisissituasie beland, of wat betrouwbare contactpersonelede verlang in verbintenis te sit met medegemeentelede wat specifieke dienste kan verskaf. Broeder Hannes, sy nommer is hier so, contact om, indien u die naam die bord wil sit. Dan het ons bykie hier gewys, broeders en sisters, oor die duetfeest, wat ons sisters aanbied mag vir die hele gemeente. Daar kan u op die grafiek sien, ons het al so amper 400 kaartjies gekoop, maar omtrent 80% daarvan is nog buiten die gemeente. Binnen die gemeente self is in totaal nog 78, dus ons moet nou bykie begin, dat ons regtig daai by al twee vertonings vol kan maak. Twee geleenthede dan, die sisters het 'n wegneem ete, Vrydag seker, die 15 juli, curry en rys en 'n bazaarpoeding, hier kan die bestellings plaas, ek dink by Riekie, hier is haar nommer, en dan, belangrike ene, broeders en sisters, ons het besef dat ons werkende, ons nie eintlik werkende, ons jonger lidmate, amper hier kom ons sê van 25 tot 40, raak weg. Getal is ook minder, het word minder, en ons het kommissie van die kerkraad, het dringend daar oor besin, ons het dan so wat 56 lidmate in die ouderdomsgroep, ons wil speciale aandag gee dat hulle ten volle meeleef en weer een integrale deel van ons gemeentelewe word. Kommissie het besluit op sekere dinge, ons wil probeer kyk dat hulle eenmaal in 'n maand formeel, informeel maar vergader by met een of ander item op die program, maar ook of hulle bybelstudie vir die groep weer tot stand kan kom spontaan. Maar om die ding weg te skop of af te skop mee, is daar saterdag die 23 juli van 2 uur af, een lekker spitbraai, skaap op die spit, dit word geborg deur twee lidmate, dit gaan jy nie enkele cent kost nie, alles word voorsien, dit staan hier so, en die gedagte is om daar bykie allemaal by mekaar te kry, te gesels en ook hulle insette te kry, vir wat ons kan doen in hierdie groep van ons gemeente, wat toch baie belangrik is. Skryf asseblief die datum op, en dat ons dit dan kan doen.
denk dit is al die af. Dis oor Reinhou sal is gaan bietjie met verlof en hy gaan eers donderdag laterdag terug wees op kantoor. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaakt het en wat trouw bly tot in ewigheid. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jezus Christus ons Here deur die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Kom ons loof die Here met Psalm 150, daarvan vers 1 en vers 3. Samen die kerk van alle eeuwen, ons geloof. Ek glo in God, die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Geest, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die levendes en die doodes te oordeel. Ek glo in die Heilige Geest. Ek glo aan een heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo in die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een eeuwige lewe. Amen. Ek weet ons gaan nou die wet van die Here lees, ons sal die Psalm na die tyd aankondig. Het Exodus 20, toe het God al die woorde gesprek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypteland uit die slavehuis uitgeleid het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak, van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of wat in die waters onder die aarde is nie.
Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig, 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Wat in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis die jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Broeders en susters, ons gaan antwoord met Psalm 103, vers 6 en vers 7. Vers 6 handel daaroor dat die Here ons sondes wegneem, so ver as die ooste van die weste verwyderd is. Ons sonde wat ons ook sien, wanneer ons ons spieël in die wet. En juist daarom, vanweer die versoening, vers 7 het weer van toepassing op die preek vanmôre, waar mense dink die Here gee nie om nie, dan sing ons geen vader wat deur smartgevoel bewoe, sy kind aanskou met teerder mededoe, as Israels Heer, die wat om eer en vrees. Kom ons sing van sy vergifnis, en daarom ook sy nabye sorg. 103 vers 6 en 7 en daarna bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, Heere, ons dankie dat ons U so kan aanroep, dat ons dit kan doen,
omdat die skeidsmuur van sonde tussen ons weggeneem is. Dit wat ons van u vervreem, hoe ons teen u gebooie gesondig het en het nog elke dag ook doen. Dank u dat u ons als u kinders aansien. En Jezus Christus wat ons sonde weggeneem het, dat u ons door u Gees lei om nie in die sonde te bly lê nie, maar om die nuwe lewe te leef. Ons dank u dan, Here, dat u as Vader vir u kinders sorg. Dat daar geen vader is wat so in teerderheid en in omgee vir sy kinders na ons kyk nie, as u onsse God. Dat ons in tye van onrus en pandemie, in tye van siekte en nood, steeds kan weet, ons hemelse Vader sorg vir ons. Ons Vader ken ons pad, en hy is altyd met ons. Vader, ons dank u, dat ons dit ook kan weet, vir hulle wat siek is in ons gemeente, is daar Hannetjie wat ernstig siek is. Vader, dat u haar wil lei en weer wil krag gee en weer wil ontwaak. Staan haar en moeder Andrei by, Here, in hierdie moeilike tyd. Ook dan die Kobie, wil dit nie goed gaan nie. Wil jy haar dan nabij wees in intensieve eenheid en herstel gee. Broeder Johan wat aansterk, ons dank u daarvoor, wil jy omlei op die pad. En ook sister Corena en broeder Solly, wat ook hierdie sware nuus ontvang het, van siekte wat ernstig is. Wil jy hulle nabij wees, wil jy hulle lei op hierdie pad, dat hulle steeds geloofsblymoedig sal bly. Here, en so ken u elkeen van ons se nood en ons behoefte. U ken dit wat in ons diepste leef, woorde wat ons nie eens uitspreek nie, en u lees ons gedagtes. Vader, wil u dan so na ons omsien, en gee dat elkeen van ons in ons omstandighede sal weet, u is die God wat alles lei, wat alles beskik, wat voor en teespoed, reën en droogte, voorspoed en teespoed, rykdom en armoede, gesondheid en krankheid en alle dinge, nie per toeval nie, maar uit u Vaderhand ons toekom. Laat ons daarom gelowig die oog op u rig. Vader, ons bid vir hierdie gemeente, u genade is vir ons genoeg, u het ons gedra, u woord het nog weer klink, hier in ons samenkoms, ook in die huise, in die hospitale, u voorsien, en waar ons dominee thuis beroep het, en ons vandag die antwoord verneem, Vader, ons weet en glo dat u hom gelei het, dat u hom hierin ook die pad gewys het. As die antwoord positief is, vervul ons met dankbaarheid, Here, vir die nuwe pad, wat Magalieskruin gemeente ook vorentoe sal loop. As het anders is, dat ons dan ook weet, dat u steeds sorg, dat geen gemeente ooit herderloos is nie, want die goeie herder, ons Here Jesus Christus, wat sy lewe vir die skape afgelê het, hy is by en met ons. Wees dit nou ook, Here, deur u woord en gees, waar ons nou daarna gaan luister. Waar ons ook in die prediking, Here, perspektief wil kry op die stormtyd wat verby is met die pandemie. Ons wil u daarvoor dank. Ons wil u dank, Here, dat u wat alles beskik, ook nou hierdie storm oor ons laat bedaar het. En ons wil u bid, dat dit nie weer sal opstaan nie, nie ernstig nie, dat ons weer ons lewe kan voortsit in u diens.
Wil jullie vertroos, o Heere, wat in hierdie tyd eindelijk soos op een slagveld gesneuvel het, hulle dierbaar is. Wil die nabij wees, gee kracht en dat ons die oor op u vestig. En dat ons altijd vraag naar u wil, ook daaruit voor ons, voor die pad voor en toe. Spreek tot ons, Heere, neem weg ons zonde en ons zonde schuld. Vergeef ons dit om Christus Jezus ontwil. Amen. Gemeente, ons gaan saamlees uit Jesaja 40 en dan uit Markus 4. Kom, ons lees eerst die deel uit Markus 4. Nee, wacht, die volgorde gaan anders wees. Ons lees uit Jesaja 40. En u weet ons, broeders en sisters, bij hoofdstuk 40 begin die tweede deel van Jesaja, groot troostboek, eindelijk een stuk evangelie binnen in die Oud Testament. Ons gaan lees van vers 1 tot 9, dan van vers 27 tot 31. Die uitkomst is hier. Die uitkomst is hier. Dit sê julle God, moet julle vir my volk sê, sy volk in ballingskap. Bring vir Jerusalem die goeie tyding, sê vir hom sy swaarkry is voorbij, hy het geboet vir sy sonde, hy het van die Here die volle straf ontvang vir al sy sondes. Iemand roep, maak vir die Here een pad in die woestijn, maak in die barre wereld een groot pad vir ons God. Elke laagte moet opgevul word. Elke berg en rand moet gelijk grond word. Elke bult moet op een gelijkte word en elke koppie een vlakte. Dan sal die macht van die Heere geopenbaar word. Al wat leef sal het sien. Die Heere self het gesê. Iemand sê, roep. En ek vraag, wat kan ek roep? Alle mense is soos gras. Alles waarop hulle staat maak is soos 'n veldblom, gras verdor en blomme verwelk as die Heere sy wind daaroor waai. Dit is so, die volk is soos gras. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van ons God bly vir ewig. Klim op 'n hoë berg en roep hard, Sion, jy wat die goeie tyding moet bring, roep hard, Jerusalem, jij wat die goeie tyding moet bring, moet nie bang wees nie. Sê vir die stede van Juda, julle God is hier. En dan lees ons weer van vers 27 af. Waarom sê jy dan, Jacob, waarom kla jy Israel, die Heere sien nie raak wat van my word nie. My reg gaan by my God verby. Weet jy dan nie? Het jy nog nie gehoor nie? Die Heere is die ewige God, skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg nie, hy raak nie afgemat nie, en sy insig is ondeurgrondelik. Hy gee die vermoeides krag. Hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jongmanne word moeg en raak afgemat, selfs manne in hulle vleur struikel en val. Maar die wat op die Heere vertrou, kry nieuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Het hierdie gedeelte, waarom sê dan Jacob, slaai Israel, die Heere sien my nie raak nie. My reg gaan by my God verby. Lees ons, broeders en sisters, in die Nieuwe Testament, waar die disippels ook op een stadium so gedink het, die Heere gee nie om nie. Lees daar saam met Markus 4 van vers 35. Laat daar die marag, sê Jesus sy disciples, kom ons vaar oorkant toe. Hulle toe die mense wat daar was, daar laat bly, en hom saamgeneem in die skuit waarin hy gesit het. Daar was ook nog ander skuite by. Skielik het daar een groot storm losgebars, en die golwe het in die skuit geslaan, zodat die skuit al begin vol word het.
Jezus het op die bank in die achtersteuwe gelee en slaap. Hulle maak hom toe wakker en sê vir hom, meneer, gee dan nie om dat ons vergaan nie. Toe staan hy op, bestraf die wind en sê vir die see, hou op, bedaar. Die wind het gaan lee en het een groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle, waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie? Hulle is met groot ontzag vervul en het vir mekaar gesê, wie kan hy toch wees, dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam? Tekst, broeders en sisters, vers 36, meester, vertaal het nie met meneer, die meneer klink na een amptelike aanspreekvorm, soos die ou vertaling, meester, gee dan nie om, dat ons vergaan nie. Kom ons sing nou weer, broeders en sisters, ons sing van Psalm 46, vers 1, en dan vers 3 se eerste deel en 6 se tweede deel. Broeders en sisters, die laatste COVID-beperkings is nou opgehef. Nie veel nie. Masker dra, reisbeperkings, getallebeperkings, ook bij ons eredienste. Toch was dit die afsluiting van een baie stormachtige hoofdstuk in elk een van onze leven. En het pas ons om nie nou maar net weer op ons dolle vaart voort te gaan nie, onveranderd nie, om toch stil te staan voor die Heere, voor om stil te worden en te vragen: Heere, wat wil u hierdeur voor ons, voor die kerk sê? Ek het reeds op die Koinonia groepe die oordenking van Psalm 66 uitgestuur, die dank en die lof en die getuienis oor die Heere se verlossing, dat ons nooit ons geloftes en benauwdheid vergeet nie. Maar vanoggend wil ons probeer om iets van die sin en betekenis van so'n stormtijd in ons leven by die Heere te verneem. Aan die hand van die vraag van die Israëlite en die ballingskap en Jesaja, waarom sê jy dan Jakob en kla jy, die Heere sien nie raak wat van my word nie, my reg gaan by my God verby. Waarom sien jy ons nie raak nie? En dan die benauwde vraag van die disciples, meester, gee nie in nie om, dat ons vergaan nie. Gee in nie om, dat ons vergaan nie. Broeder en sister, kom ons wees eerlijk.
was daar niet soms tye toe u ook so gevoel het nie? Juist in die stormtijd van COVID, toe golf op golf ons getref het. Jy was dalk baie ernstig ziek, of het dierbare is oorlede. Jy kon dalk nie eers by hom of haar wees nie. Beperkinge. Die een golf kom na die ander en spoel oor jou. En saam met die inperkings, wat meebring dat het voel of jou wereld, die hele wereld geskit word. Wat by baie mense ook beproeving en armoede gebring het. Dikwels wou jy maar net saam met die kinders van Korach uitroep, soos in Psalm 42, weedom gryp my binneste aan, as u waters oor my gaan. As ek in my smart bedolwe wegsink in die watergolwe. En weet jy, daar het ons alreeds die eerste waarheidsbeginsel oor die storms in ons lewe. Die digter sê, as u waters oor my gaan. Die moeilike tye, die beproeving, die pandemie, dis nie iets wat buite Godse wil om gebeur het nie. Dis nie iets wat gebeur het toe die duivel vir 'n rukkie die oorhand gekry het, of toe die bewaarder van Israel gesluimer of geslaap het nie. U golwe het oor my gegaan. Dit kom uit Godse hand. Ons sien het ook so duidelik by die disippels by die storm op die see van Galilea. Wat daar gebeur het, was nie 'n onkant betrap gebeurtenis en nou gee die Here nie om nie. Inderdaad, het die bewaarder van Israel nie gesluimer of geslaap nie. Ons lees so duidelik, Jesus het hulle self die storm ingelei. Hy het gesê, kom ons trek oor, vaar oor na die ander kant. En dit toe dit reeds aand geword het. En dan ook die teenwoordigheid van Jesus op die boot was nie 'n waarborg dat hulle van storms gevry waar sou word nie. Nergens in die Bybel kry ons 'n belofte van die Here dat sy kinders geen storms in hulle lewe sal ervaar nie. Ons is almal onderhewig aan die storms van siekte, droefheid en dood, teleurstelling, teespoed. Dis golwe wat ook oor die lewens van die kinders van God spoel. Dis soos ons Sondag 10 van die katechismus bely, dinge wat nie per toeval nie, maar ook dit uit sy Vaderhand ons toekom. Broeder en suster, ons besef dit nie altyd nie. En dan wil ons vra, soos Israel, soos die disippels, Here, gee u nie om dat ons vergaan nie. En dan gaan ons eers kyk na hierdie vraag van God se omgee en dan na die antwoord wat die Here gee op hierdie vraag. Ons kan begryp dat die disippels dit gevra het. Hulle is in lewensgevaar. Die storms wat om hulle woed het die skuit al laat vol word. Nou gaan hy sink. En Jesus, nou wil hy so opsien altyd, hy lê agter in die skuit en hy slaap. Gee hy dan nie om dat ons vergaan nie? Israel het hierdie vraag ook in die ballingskap gevra, net op 'n ander manier. Hulle sê, die Here sien nie raak wat van ons word nie, ons reg gaan by God verby. 53 vertaling sê, my weg is vir die Here verborge, my pad is weggesteek vir hom, hy sien dit nie, ek loop het alleen, hy is nie by my nie. Dit was benouende stormtye, wat die agtergrond vorm van hierdie tweede deel van Jesaja, wat by hoofstuk 40 begin. Dit was benouing, wat die volk so laat roep het, hulle was in ballingskap, ontredderd, weg van hulle land in die vreemde. Ja, daar in Jerusalem het hulle God nog raak gesien, het God hulle raak gesien, so dink hulle. Maar hier, nee, ons pad is vir hom weg. Ons kan nie eers meer sing nie.
Ons hang ons sieters aan die wilgebome op, Psalm 137, die Heer se lied in vreemde land. Ons kan het hier nie sing, ons rou en treur, maar Sion leef in ons herinnering. En dan kom die Heere hier van Jesaja 40 af met die troos, die boodskap van verlossing, troos, troos my volk, sê die Heere, julle God. En hy gee die opdracht vir die profeet, roep haar toe dat haar strijd voorbij is. En een boodskapper roep het uit, die uitkomst is hier, die uitkomst is hier, maak vir die Heere een pad deur die woestijn, vul elke dal op, maak elke bult gelijk. Dan sal die mag van die Heere geopenbaar word. Goeie nuus. Wat is Israëls reaksie? Vers 6 tot 8. Ach nee, wat? Dit help nie. Wat praat jy, Jesaja? Alles is vertiel. Alles is voorbij. Alle mense is soos gras. Alles wat op hulle staat maak is soos 'n veldbom. Die gras verdor en die blomme verwelk as die Heere sy wind daaroor laat waai. Die volk wie sy redding jy wil uitroep, die volk is soos gras. Totale, depressieve moedeloosheid. En nou, een wat uitroep van uitkomst en van redding, dit kan toch nie. En die Heere het hierdie moedeloose klag gehoor. Voor 20 verse lang verkondig hy die heil en die redding wat hy gaan bring. Hy sê vir sy boodskapper om op 'n hoë berg te klim en om het luid uit te roep, die Heere is hier. Ook in die vreemde, hier in Babel. Hy het hulle gehoor. En as herder is hy besorg oor die gemoed van sy volk. Waarom vra hy vir hulle? Waarom? Israel, waarom sê julle, die Heere ken my nie meer nie? Waarom sê julle my pad is vir die Here verborge? Waarom sê julle hy laat nie meer reg aan my geskied nie, gee nie om nie? En weet jy, broeder en suster, die eerste wat ons moet raak sien hier, ook kinders van die Here kan in hulle totale ontreddering so dink. Dis moedeloos wat hier praat. Wat sê die Here, sien ons meer raak nie? Dis moedeloos, dis nie ongelowiges nie. Hulle erken die Here. Hulle erken om as hulle God, my reg gaan by my God verby. My God, ja, ek erken om, ek glo om, en ek glo in om. Maar dis dat ek 'n ander pad, as ek in my nood worstel. Weet dit, broeder en sister, die kind van God kan ook soms so voel, en so dink, selfs so praat. As jy worstel oor dit wat jy ervaar as Godse afwesigheid in jou lewe, dan is dit nog nie ongeloof nie. Steeds is hy vir jou my God. En onthou dis die disippels van die Here wat hierdie omgee vraag vra, hierdie wanhoopsvraag. Meester, gee u nie om dat ons vergaan nie. Het jy ook so gedink, broeder en suster? So in wanhoop uitgeroep, as die Here se golwe oor jou gaan, as die sterfte syfer met nog 'n COVID-golf die hoogte inskiet, of in jou omstandighede, jy wat miskien eers vanoggend hier kan wees nie, maar na hierdie preek in jou huis op 'n ernstige siekbed luister, ons vra hierdie vraag, broeder en suster, gee die Here nie om nie. Ons vra dit dalk nie eers in woorde nie, ons wil dit dalk nie eers in die gebed uitspreek nie, maar het woel en kook soms hier in ons diepste gemoed, daar waar niemand kan lees of kyk nie, waar niemand van weet nie. Maar die Here weet, en hy antwoord. En nou kyk ons na hierdie antwoord van die Here. En dit is so belangrik, dis die een ding, broeder en suster, wat jy na hierdie stormtyd moet huis toe neem. Weet jy wat is die troos en die bemoediging wat die Here aan hulle gee? Die Here kom nie en hy sê vir hulle, o, julle beskuldig my van afwesigheid in julle lewe, gaan dan maar alleen voort, kry vir julle nie.
Ons doen het maar so makkelijk als mensen ons teleerstel. Wil je vertrouwen me niet? Goed man, doen jou ding, ek gaan weg. Maar die Heere nie. Selfs wanneer die volk sê, die Heere sien ons niet raak nie, luister na sy antwoord. Hoe op aarde kan jullie ooit sê, weet je dit niet? Het jy dit nie gehoor nie? Die Heere, ons God, is een eeuwige Heere, skepper van die eindes van die aarde. Hij wordt niet moeg of mat nie, daar is die grond van zijn verstand niet. Daarmee sê Jesaja vir die moedeloze Israëlieten: kijk naar die God met wie hij met wie jylle een verbond gesluit het. Die Heerse antwoord is niet: ach, dit is niet zo slecht nie, of hoekom voel jy nie so nie. Die Heerse antwoord is: kijk, luister, wie is jylle God? Hij kan dra wat jylle gedink het jylle nie kan dra nie. Hy is toch immers die skepper van alles. Zal hij niet ons verdriet, ons hartseer kan dragen, zelfs ondraaglijke problemen op zijn almachtige schouwers kan plaatsen? Ons bezwijkt daaronder, maar hij niet. Ons komt op die punt van kan niet meer niet. Maar zo so is God niet. Hij wordt niet moeg of mat niet, zei Jesaja. Dat is niet de gronding van zijn verstand niet. Hij weet alles. Ons het eindelijk geen raad meer niet. Weet niet waar toe nie, maar so is God niet. Sien, broeder en sister, die antwoord op hierdie waarom het hy ons verlaat, op hierdie geen nie omdat ons vergaan nie, op hierdie vraag, die antwoord is die Heere self. Sy daar wees. Dit is niet jouw ervaring nie, jy kan so dink. Dit is niet jouw ervaring nie, maar sy wese. Soos bij Job op die ouend, die vraag, wie is God. Kijk net wat hoor een moedeloze volk van die Heere. Wat sê hy als antwoord op jouw moedeloze vraag oor waarom die storms, geen iemand ons vergaan nie. Die Heere is een eeuwige God. Jesaja trek die volk uit die zwaarmoedigheid op, uit die heilige uit, en hy laat hulle oor die dinge kyk. Wie is die oorsprong van alle dingen? Waarop loop alle dingen uit? Jij verkeert een oomblik in jouw smart en teespoed, maar die Heere is die eeuwige Heere. Jouw beproeving is maar soos hy vir Smyrna sê in die openbaringbrief, is maar 10 dagen lang teen sy eeuwigheid. Hij is een eeuwige God. Hou dit vast. Die Heere is die alvermoeiende God. Hij wordt niet moeg of mat nie, hy is die almachtige God. Zijn kracht kan niet ophou nie. Daar gaan nie een stadium kom waar hij vir jou sê, ja, maar ek kan ook nou niet meer nie. Jouw vraag is voor mij te zwaar nie. Die Heere is die alwijze God. Die ondeurgrondelijke God. Dit staan daar. Daar is geen deurgronding van zijn verstand nie. En zijn alwijsheid ver bo wat jij bid of dink, stuur hy hierdie wereld naar die volmaakte einde. Rig hy jou leven ook volgens sy wil, dat alles voor jou ten goede moet dien, om sy heerlijke doel met jou leven te bereik. Ons kan het niet begrond nie, ons kan het niet verklaren nie, het lyk voor ons donker doodloop, maar weet het, hy is die alwijze. Hy kan niet per ongeluk die verkeerde berekening oor jou leven maak nie. Hy is die daar wees God. En sy wacht op die Heere. Die wat op die Heere wacht, kry nieuwe kracht. En dit beloof hy. Ek gee nieuwe kracht in jou beproeving. Ek gee uitzicht in jou duisterheid. Jong manne struikel zelfs. Maar als my kracht in jou zwakheid volbring wordt, zal jij staande blij. Sien, dit is die antwoord van die Heere. Op die vraag, Heere, sien jy ons nie raak nie. Sy antwoord op jou vraag, zelfs van verwijt, in jou beleving van Gods afwezigheid. Hij is die eeuwige God. Hij is die almachtige God. Hij is die alwijze God. Hij is die altijd teenwoordige God. Focus daarop, broeder en zuster. Focus op hom. Focus op wat jij weet van die Heere, wat hij in zijn woord ook voor jou leert. En dan besef jij,
Die Heere verwaarloos nie sy eiendom nie. Hy kyk nie ander pad as jy beproef word nie. Hoe kan hy? Hy dan sy kostbaarste vir my gegee. Ons Heere Jesus Christus. Hy het ook geroep, my God. En toe was die Heere nie daar nie, om ons ontwil. Godse reg het inderdaad by Jesus Christus voorbij gegaan, want sy reg het op ons straf wat op ons moet kom, op hom geplaas. En jou ervaar dat God ook afwezig is, onthou die woorde, sal hy, wat sy enigste seun vir ons gegee het, ons nie in Christus ook alles genadiglik skenk nie. En dis vir hom, vir wie die disippels hierso vra, desperaat vra, meester, gee nie omdat ons vergaan nie, die storm woed, die skuit word al hoe voller, en Jesus slaap, gee u nie om nie. Ach, broeder en sister, hoe kan hy? Ja, onthou, hy het hulle in die storm ingelei, en hy slaap. As hy dadelijk maar daar was en stil gemaak het in die storm, sou hulle nooit hulle eie onmacht besef het nie. Maar in die ervaring van Jesus' afwezigheid, daar rig hulle totaal en al op hom. Hulle sou nooit sy redding raak gesien het nie. Hulle sou nooit so na sy redding gesmag het nie. Waarom talen die Here soms? Tal my vir sy uitkomst, en moet ons leer om nie te bid, Here, wat u wil nie, maar ook wanneer u wil. Dan juist, wanneer ek van alle hulp ontbloot in my alleenheid staan, dan beleef ek sy teenwoordigheid, sy reddende nabyheid. Maar dan beleef ek ook sy almag. Jesus staan op, en hy skreeu vir die see, hou op, bedaar, en die wind gaan lê, en die storm raak stil. Geen storm is ooit buiten beheer van ons God nie. Daar is niks in die wereld wat nie onder sy heerskappy staan nie. Daar is niks in jou lewe, waar hy nie op een stadium sê, word stil nie. En dit besef hulle van die eens slapende Jesus. Selfs die wind is hom gehoorzaam. Broer en sister, ons mag het dalk in ons leven ervaar, die Heere dalk gedink in die stormtijd, die Heere slaap rustig achter op die skip, terwyl die golwe van nood en siekte en pandemie aan hierdie wereld en aan my leven ruk. Maar hy is in beheer. Selfs die stormsee luister na hom en die grootste golwe gaan lê. Dan ons Heere Jezus sy reaksie, waarom is julle bang? Het julle dan geen geloof nie? Weet die broeder en sister, dit is nie in die eerste plek een afwijzende verwyt nie. Nee, het is ons Heere wat vir ons sê, julle moet uit die geloof lewe en nie wat julle in julle oë sien nie. Die geloof is die bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Met jou oë sien jy die storm wat om jou woed dreig en teen jou slaan. Met jou oë sien jy die slapende Jesus. Wanneer dit so vir jou lyk, geloof die onsienlike. En nou, broeder en sister, nou het ook hier die stormpandemie bedaar. Die Heere het vir ons hier in Suid-Afrika vir hierdie storm gesê, word rustig, word stil. Selfs wetenskaplikes en dokters gedink het is buiten beheer, het die Heere dit laat bedaar. Weet dit dan, uit die pad van die Heere met sy volk daar in die ballingskap, uit die pad van die Heere met sy disciples daar op die see van Galilea, weet dit, met die storm wat om jou woed, en met die beproewing wat dalk nou nog om jou slaan en oor jou spoel, die Heere is daar. Hy geef vir jou om. Hy sal nie dat jy vergaan nie. Hy het 'n duur vir jou betaal. Hy is oor jou lot bewoe. Jou pad is nie vir hom verberg nie. Jou reg gaan nie by hom verby nie. In hierdie lewe in sy gebrokenheid kan het lyk of die storm oor jou spoel en jou gaan vernietig.
Kan het lijken of die Heere jou pad verloor het, maar hij is met sy kind op pad. Op pad na daar die heerlijkheid en daar die glorie, waar sy glans so sigbaar sal wees, dat die son nie eers hoef te skyn nie, in die nuwe stad van God, in die nuwe Jerusalem waarvan ons lees, geen see sal daar meer wees nie, die see met sy storms en sy dreiging. Wanneer die Heere ons finaal sal lei na waters waar rus is. En as die storm in hierdie lewe, en as hierdie stikkende gebroken lewe oor jou spoel, onthou, hy moes eenmaal regtig vra, gee jy nie om dat ek vergaan nie, sodat ek en jy in ons swaarste aanvechting altyd kan weet, die Heere is aan boord, ook van my lewe. Hy is die Almachtige, hy heers oor die wind en die storms, hy is oor my bezorg, wanneer het lyk of alles my gaan verswelg. En die een ding, waarop hierdie storm uitloop, waarop die storms in jou leven moet uitloop, ook hierdie COVID-golwe wat oor ons gespoel het, dit waarop die storm daar op die see van Galilea uitgeloop het, ons lees, hulle is met groot ontzag vir hom vervul. Groot ontzag. Broeder en suster, is dit ook waarmee u vervul is. Ontzag vir die Heere. Nou dat die COVID-storm bedaar het, kan dit ook van jou gesê word. Groot ontzag vir hom, wat al die pad met my was. Amen. Kom ons dank. Ons Vader wat in die hemel is, Heere, ons loof en ons dank U vir U genade, vir U liefde en U trou. Ons dank U, Heere, dat ons mag weet, Gods weg kan nooit so donker wees nie, dat hy nie sorg vir wie hom vrees nie. Vader, ons wil U dank en loof dat U ons ook deur hierdie storm gelei het. Ja, dat ook selfs hulle van die kinders wat beswyk het in die tyd ook nou maar met u is, en in die storms die maar in u vrede. Dus dank u dat u dit oor ons laat bedaar het. Heere, gee nou vir ons ook diepe ontzag en eerbied vir u, ons God. Laat ons weet, u gee om oor ons. Ons weg gaan nie by u verby nie. U is die Almachtige, ewige, alwyse, nabye God, wat u oor ons ontferm. En u dit aan ons bewys, toe u u seun vir ons gegee het, hy wat die storm stil maak, hy wat ook in ons laat bedaar, laat ons so u grootheid sien en beleef, en van u ons heil verwag. Amen. Gemeente, kom ons sing nou direct voor die collecte. Psalm 138 vers 4. As in my angst en teespoed die kracht en moed my wil begewe, as vijande van veglis brand, dan keer u hand en red my lewe. Psalm 138, daarvan vers 4. As in my angst en tears, thank you.
Ons gaan nou die dienst van barmhartigheid verrig en direk daarna antwoord ons met die Onse Vader, Skrifberoeming 10:2. Ons gaan vanavond in die prediking juist begin met die gebed, die Onse Vader. Ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.